Hallo kijkers, vandaag is ons hier in prachtige Weskaap, Stellenbosch omgeving. En hier bij ons het ons die Honda HR-V. Ideale kar vir mense tussen 60 en 80. Nou Franco het die rugprobleme van omtrent algemene 60-jarige, so hy gaan vir ons klomp aspekte van hierdie kar kan demonstreer en kyk of het akkoordeer met sy rug. Maar hierdie spesifieke model, hierdie 1.5 liter met VTEC, so daar is ponies binnenin wat wenkies los wanneer die kar se engine ture oor 5000 gaan en dan maak hy movies lawaai en omdat het ongelukkig 1.5 is gebeur daar nie veel meer as dit nie. Hy het 'n CVT radkas, so hy het nie regtig ratte nie, hy het 'n reeks ratte en jy kan, ek bedoel is oneindige reeks ratte, maar hulle simuleer 'n eerste, tweede, derde, vierde, vyfde, sesde, sewende rat as jy hom in sport mode sit. Nou die idee met hierdie stuk grondpad is om te kyk wat die kar se rygerief is wanneer die pad so bietjie ongelyk is. Ek dink nie dis 'n ernstige 4x4 nie, want hy het ook eintlik net twee-wiel dryf, voorwiel aangedrewe kar. Van die stukkies wat ons al gery het, voel hy taamlik gemaklik. Maar ons sal nou al die aspekte van die kar vandag toets en kyk hoe dit is. Dis 'n fun. Okay, so wat rygemak op die grondpad aanbetref, is dit glad nie sleg nie. Ons ry nou 60 km per uur. Die kar is heel gemak en hier kom nou lekker groot plas. Check. Dat was awesome. Ok, so as jy 60 tot 80 is en jy wil nog bietjie op een grondpad kan speel, korte kar wat jou gaan toelaat om bietjie pret te hê, as jy Honda HR-V net die kar vir jou. Maar ek maak eintlik 'n grap deur te sê dat hierdie kar net vir 60 tot 80 jariges is. Daar is baie ander mense wat baie goeie nut uit dit uit sal kry, soos 'n jong gesin wat sê maar een kind het, 'n kar wil hê wat hulle maklike 'n baba waantjie kan insit en die kind maklike in en uitlaai. Want een ding wat jy nodig het as jy 'n kind het, is 'n kar wat maklik is om te verstel terwyl jy besig is om jou baba vas te hou in een arm. Ons is nou van die grondpad af. Ons gaan nou hier op die R44 klim. So fietsryer. Okay. Kom ons versnel tot die spoed van die verkeer. O, oh yes. Dit was ongelooflik. Ons het 'n bietjie van 'n monsoon gehad hierso. En 'n klein bietjie water langs die pad. Wow. Okay. Hey, thanks. Hey. Op die ooppad gee die HR-V jou baie lekker rit. Dis gemaklik, jy kan goed uit die kar uitsien as jy van bane moet verwissel. Dis stil binne in die kar en oor die algemeen voel 'n mens net dat dit wat jy nodig het tot jou beskikking is wanneer jy dit wil gebruik. En ons is op soek na 'n plekkie waar ons kan stil hou om vir julle nog meer van die kar te verduidelik. Franco gaan agter vir julle 'n toer gee. Ooh, moeilikheid. Dis nou wat gebeur as jy op 'n Saterdagoggend moet motorvideo skiet en jou ander helfte is by die huis. Moet jy eers damage control doen. So soos ons sê, so agter na die kar te beweeg, maak ons die kar oop soos 'n 1950 yskas deur. Agter is daar redelik baie spasie. As ek hierdie bank baie maklik as jy 'n potplante of wat ook al hier agter wil sit, sit al twee banke so op, lak om hierso. En jy kan makkelijk wat ook al jou kruideniersware of jou plante daar achter sit. As jy die bank wil opslaan, is dit ook baie makkelijk. Dat val net hierdie kant in, al twee stoele en daar kan redelijk baie goed achterin gepak word, jou fiets, stoele, so aan. Jy kan redelijk vinnig weer terugslaan. As ek inklim in die kar, is daar ook redelijk baie beenspasie. Oor genoeg beenspasie vir die passasier agter. Ter die passasierstoel is daar gaping om al jou goed in te bere. Wat ek agter gekom het is, dit is nie dieselfde aan die bestuurderskant nie. Dis die enigste negatiewe wat ek hier agter kan sien. Ja. As ons agter na die kar toe loop. Oor genoeg, nou man. Soos julle kan sien, daar is genoeg spasie vir 'n persoon en ons kamera toerusting om hier agter in te pas. Al gaan die wynglase uit. Onder kan jy die spaarwiel sien. Basies net so groot soos die normale bande.
ja, oor genoeg spasie vir jou familie en jou fietse en alles om jou achterin te kom. So na een dag gevul met waterplasse en VTEC grapjes, kom ons tyd met die Honda HR-V tot die einde. Negatieve punte. Engine klank ten volle versnelling is nie wat ek juist inspirerend sal noem. Die werking van die CVT raadkas is wel hiervoor verantwoordelik. Een handraad optie is wel beskikbaar. Ek sou dit kies. Die kar is een klein bietjie starig, maar wat verwag jy van die 1.5 wat slechts 88 kW uitskop in een kar wat 1.2 ton weeg? Vir een extra 55.000 van jy swaar verdiende Suid-Afrikaanse rande kan jy opgradeer na meer luxe as ook meer krachtige weergawe van die HR-V. Dit het 'n 1.8 liter engine met 105 kW en 172 Nm torque. 'N baie klein aan 'n negatiewe punt, wat nie so groot ding is nie, maar wat jy wel van moet weet, is dat die kar nie 'n temperatuurmeter het nie. Wanneer dit oorvit, gaan daar 'n rooi liggie aankom. In my opinie is dit 'n klein bietjie laat. So die pluspunte van die HR-V. Dit is prakties, daar is oor genoeg spasie vir passasiers en bagasie. Is lig op brandstof, die boukwaliteit van die binnenruim as ook die bakwerk is baie goed. Die extra grondvrye hoogte gee mens meer vryheid en gemoedsrus om te kan gaan waar jy wil. Die kar se rit is besonder gemaklik, maar tog sportief. Ek is nie seker hoe Honda dit reg gekry het nie, maar let. Ek sou nie die volgende stelling in die begin van die dag gemaak het nie, maar ek hou van hoe die kar lyk. Dit groei nogals op 'n mens. Die Honda HR-V het my verwagting oortref. Om eerlik te wees, het ek gedink dit gaan effens boring wees. Maar na die vetpret wat ons al mee op die grondpad gehad het, as ook die manier hoe die HR-V homself op die langpad en in die dorp gedraai het, is ek oortuig daarvan dat daar baie waarde binnen hierdie kompakte Honda te vinde is.